Ek sou graag wil hê dat die wêreld daar buite en spesifiek ons nasionale regering en De Beers die Bontekoe ramp as 'n wake-up call moet sien. What happened there at Bontekoe was not supposed to be like that. The mining companies, and more specifically De Beers, are primarily responsible for that what happened. Why I'm saying that, we can actually say that there is a tacit agreement between the communities and De Beers whereby they don't safeguard their mines and the community can go and get what they want because they know our shortfalls and the hardship that we endure at the site. Die regering maak van ons kriminele, die regering maak ons dood. Dit terwyl op ons eie grond, ons kan nie van ons werk, dat ons kan kos op ons tafel sit. ANC het vir ons hulle beloof better life for all. Maar ons het nog nooit better life gesien. Die mense kom van buitekant van oorsee af en hulle kry 'n better life, want hoekom hulle word deur die government support, maar ons nie. Eerstens vra ek dat ons die Namakwa-land se mense moet saam staan, koppe bymekaar sit om ons regering en vir De Beers te sê kom na die gemeenskap wat die regering van die dag is en luister hulle behoeftes en hulle se omstandighede. Laat ons hier begin om verandering te maak. Laat ons hier begin om verantwoordelikheid toe te staan aan die myne. Laat ons hier begin om hulle tot verantwoording te roep en te sê dit is genoeg. Iemand moet verantwoordelikheid neem. Iemand is verantwoordelik vir die ding.